Alhoekom ek aangetrek het soos 'n valmot met verkoue. Wat 'n verduideliking. Ja, maar dis hoe ek lyk. Is om aan te pas by ons volgende gas wat my gaan help, om net ordentlik op TV te lyk van die koronee. Styl en sosiale vlinder van Sari. Ag, sosiale redakteur. Baie welkom. Baie dankie jou. Ek het jou vinnig gesien by die fiestas, maar ons het dan nie lekker gekeier nie, maar ek is baie bly jy keer nou vanoggend. Ja, ek ook, dis maar altyd baie. En jy het so 'n bietjie rooi aan. Ek is al klaar uitgehaal vandag. Hoekom? Omdat ek nie net bietjie kleur het nie. Dit maar ek sien myself vir die eerste keer op skerm. Dit gee my graaf en ek werk in 'n tuin. Ek moet bieg, dit is nie my Valentine's uitrusting nie. Dis glad, dit is heeltemal toevallig. Was dit net toevallig? Ja, heeltemal toevallig. Maar op daai vraag, vier jy Valentynsdag? Of dink jy se geld maak foefie? Nee, ek hou niks af van laat mense enige iets wat ons moet vier afmaak as 'n geld maak foefie nie. Ek bedoel jy is tog die baas van jou eie beursie. So jy kan self besluit gaan ek geld spandeer of nie. Ek dink is wonderlik dat ons goed vier. Ek dink dit is baie lekker dat ons hierdie loop van die jaar geleenthede het en daai het net om ons lewe bietjie op te spice. Ek's 'n baie groot aanhanger van enige vakansiedag en van enige gewone Valentynsdag, Moedersdag, al is dit nie noodwendig vakansiedag nie. Wat jy spandeer so bietjie tyd. Ek voel 'n bietjie skuldig, sê gaan nou iets. Ja, jy beter skuldig. Hendrie haal my nou uit van 4 uur af want kyk, hy is die Valentyns voorvatter. Ja. As my sweets vir iemand kan. Ek moet vir my plaatjie gemaak het. Valentyns voorvatter van Groot FM. Hoekom het jy nie? Dit sou jou geskenk aan my gewees het. Mag hulle in rooi doen met 'n wit beertjie op die punt. Ja, dit kan. Gerus dit doen jou nou. So ons wil 'n bietjie praat vir modes vir mans en as dis 'n afspraak modes. Ja. Jy weet ek hang dit af van die plek waartoe jy gaan. Jy weet as jy nou na Steakhouse toe gaan of jy gaan nou nou, ek gou my plek toe. Maar as ons bietjie nou praat, jy wil vanaand iemand uitvang. Ja. Jy weet wat is nou in wat gaan nou bietjie aandag trek? Ek dink as jy dit hang natuurlik ook af waar jy op die plek met jou verhouding is, maar dis baie lekker as mense wat mekaar sien of mense wat mekaar uit of selfs mense wat lank getroud is of kort getroud is, moeite doen met mekaar. Dis 'n teken van respek. Jy wil hê jou maat moet lekker gaan bad, moet lekker ruik, moet iets spesiaals aantrek vir jou. Natuurlik soos jy sê, waar jy gaan presies bepaal hoe jy gaan lyk. Maar dis mos lekker. Ek dink as jy na 'n steakhouse toe gaan, kan jy nog steeds 'n mooi broek met 'n mooi hemp en 'n baadjie aantrek. Ek dink nie daar's noodwendig spesifieke reëls vandag wat sê, jy weet, jy mag net dit nie, jy mag net dit en as jy soheen toe gaan moet jy so lyk nie. Doen moeite en lyk vir jouself mooi en natuurlik vir jou Valentyn ook mooi. Geskenke, is dit definitiewe iets wat mense kan oorweeg en wat se geskenke steeds gepas vandag? Jy kan beslis enige geskenke oorweeg. Hoekom dan nou nie? Jy behoort jou maat goed genoeg te ken of die een wat jy graag wil verlei op Valentynsdag. Jy kan self besluit, dis iemand wat hou van sjokolade of dis iemand wat hou van blomme. Miskien is dit iemand wat graag 'n TM verlei. Jy weet mos wie daai mense is. So jy kan maar sy moeite doen wat dieselfde vir julle is. Jy hoef nie noodwendig 'n sjokoladehart te koop nie, maar as jy daarvan hou, dan kan jy dit doen. Dis oulik. Ek dink is goed dat mense dit op 'n dag soos vandag net vir iemand anders sê, weet jy, ek dink aan jou en is goed dat ons mekaar vier. Is dit eties reg as jou maat nou regtig oorgewig is om vir hom chocolates te koop? Nee. Ek dink so. As jy van sjokolade hou, die lewe is kort. Geniet dit. Is kort. Hierso mamma, kom ons eet verder. So as mens 'n Valentyn iemand het gaan spoil, Fanny. Ja. As jy net ingeskakel het, Fanny Kronje Kerbo, styl en sosiale redakteur van Sari. Watse films is nou romanties? Hulle bring ons altyd films en ek gaan nooit fliek doen nie. So ek het nie 'n idee nie. Hendrie sal meer weet. Ja, ek kyk nogal so 'n fliek, maar dit hang seker as jy praat van jy wil gaan fliek, gaan dit sekerlik afhang wat by die flieks draai, dalk. Ja, maar is daar nie 'n groot film nou op die oomblik wat lief is? Kyk wat lekker vir nou is al die Oscar fliekse se. Ja. Oh. So jy gaan definitief 'n baie goeie fliek sien. Yes. Dit lyk asof romantiese komedies nie noodwendig is waar dit was nie. As jy weet, soos die tendens is definitief meer na 'n tipe stukkie lewe, realiteit tipe en gewoonlik iets wat swaar is. Ja. Daar's nie op hierdie stadium 'n vreeslike romantiese film wat almal op hol het. So wat ek sal aanbeveel is as jy by die huis kom, dan jy is baie lekker by die huis doen, is om een van jou gunsteling romantiese films van alle tye, het sy dit nou Ghost of Pretty Woman of wat dit ook is wat vir jou spesiaal is te doen. En as jy regtig moeite wil doen, en dit lyk my gebeur ook baie meer, is om 'n projekter te huur en dit op te staan in jou tuin met 'n wit laken en jou eie klein fliek in jou tuin te hou. Wat as jy in 'n kompleks bly en jy het nie 'n tuin nie? Man, ons het toegang tot baie tuine.
En ik denk dit is een van die perks in Zuid-Afrika, specifiek in Johannesburg en Pretoria, wat ons niet noodwendig altijd benut nie. Maar ik bedoel, kan je nou denk, je doet een picknick buiten vanavond, jy sit kaarsen in jou tuin, net met een lekker kompas. Jy kan zelfs je kaarsjes liggies om je boom draai, as jy wil, jylle eet broodjies, jylle kyk naar die sterren, as jylle nie een fliek wil kyk nie. Ons moet dit meer begin te gebruik, meer begin te gebruik maak van wat het is. En as jy in een woonstel bly, is seker jou maat een lekker of een mooi tuin. So mens kan een plan maak as jy rarig wil. Iewers sal jy een tuin kry. Ja. Maar, hoekom is daar nie nou romantische films mee nie? Weet jylle hoekom? Hoekom? Want Jennifer is op een sabbatical. Nee. Ons moet nie daar argument begin te aanvoer nie. Ons gaan nie eens daar ingaan. Ek is definitief aan Angelina Jolie se kant. Ja, ek is ook aan Angie se kant. Jennifer kan my op sabbatical blijf altyd. Wat een blom is gepas vir Valentynsdag? Almal weer die rooie roos, die wit beertjie. Ons gaan dit nie kan antwoord nou nie. Moet ek gaan. Ons gaan nou daai vraag hou. Okay. Want blomme is belangrik. Blomme is duur deesdae. Jy moet nie verkeerde blomme koop nie. Koop eerder die verkeerde ring as die verkeerde blom. En die mees romantische ding wat jy vir 'n vrou kan doen nou, nee, is om haar tank vol te maak. Want dis flippend duur. Ons het vinnig gepraat, vir ons het net ingeskakel het, oor blomme. Nou vir my, en ek is nou dood eerlik, nee. Ja. Weet, een tulp is vir my mooi ding, maar daar is my niks so lelik soos 'n rooi roos nie. Ja. Een swart roos is als my mooi, een geel roos is my mooi, maar het is my te typies. Moet mens bykie wegbreek. Ja, natuurlijk. Wat is iets anders met de blom? Je kan het definitief verseker weg, baie meer wegbreek. Ja. Vooral mense wat meer wil hee daaruit, ons sien definitief een neiging na mense wat vir mekaar bome gee. Ons kan maar kettingwinkels klein boompies, wat ek kan maar sê soos diepe van die bonsai is. Dit is nogal baie romanties, daar is een lang leventijde aan, jy plan het in die tuin, of jy hou dit in jou huis as jy woonstel het. So ja, ek kan het nie genoeg sê. Die wereld het so verander van groot trends af. Dis meer mikrotrends. Jy hoef nie Valentynsdag rose te gee nie. Daai dae is verby. Jy moet doen wat jy van hou en wat vir jou mooi en lekker is. Daai ding van angeliere is liefdesblomme, dis verby. En wit St. Joseph lelies is begrafnisblomme. Dit werk nie meer so nie. Ons is in 'n baie lekker tyd. Ons kan doen net wat ons wil. As jy bereid is om R1000 vir 'n massiewe bos rose te gee, doen dit. As jy in jou tuin 'n blom wil gaan pluk, doen dit. As jy 'n plantjie wil gee, jy kan basis maak net wat vir jou lekker en goed en mooi is. Ai, wat sou ons sonder die millennials gedoen het? Dankie millennials. op daai noot wil ons ook vinnig net hoor, ons spot altyd of jou nice spot, hy sê sy liefdestaal is EFT. maar dan is daar nou mense wat dalk nou nie geldjie het om te kan EFT of iets te kan koop nie. So wat sou jou advies wees? Moet dit altyd geldjie kos? Nee, dit hoef glad nie. Vooral, ons is baie meer ervaring gedrewe. Die nuwe generasie stel in elk geval baie meer daarin belang, Henry, om iets te ervaar as wat dit iets is wat 'n prys aan het. Ons het self besluit ons moet hierdie goed pryse gee. Jy hoef dit nie te doen nie. Doen iets wat jy gaan onthou. En dit is nie te sê jy moet winkel toe gaan nie. Jylle kan gaan stap. Jylle kan om die blok gaan stap. Vir al wat ek omgee. As jy lank jy dit gaan onthou. Niemand het ooit gesê, ja, maar jy weet, my liefde aan jou te prys, en ek sal net daarvan hou, as dit soveel of soveel gaan kos. Dit werk net nie meer so, en ons het dit self gedoen. Niemand het ooit van ons verwag, om groot klomp geld op enige iets uit te gee nie. Die sê jy natuurlijk wil. Daar is baie mense wat sakke vol geld het. Hulle gaan Parys toe miskien vir die naweek, en dis Parys Frankryk. Hoekom nie? Doen wat jy kan, en doen wat vir jou lekker is. Nou wil ek by jou hoor, net weer vinnig terug by die blomme. Wat is die blom van die blauwbilspan? Wat is die blommetjie van? Die Barberton Daisy. Is die Barberton Daisy? Ja. As jy nou vandag besluit om te sky of om het finaal uit te maak, nie, geef maar Barberton Daisy. Hoekom sê dit sê? Om het die bulle verteenwoordig. Ek moet sê, maar die bulle is ook nie, verstaan jy? Hoor jy sê, ek dink as jy wil sky, moet het nie vandag doen nie. Ek wil have a heart. Jy moet een bykie meer takke as dit. Of as jy net, jy wil nie vandag sky nie, maar jy wil die boodskapie begin oordra, dan geef vir jou seisoenkaartjies vir die bulle. Ok, sorry, ek wil nou gaan ek die kamol toe gaan vandag nie. Jonas, ons is klaar, ons is klaar in een situasie waar Valentynsdag so bykie bederf is een paar jaar terug, dier hoë profiel. So, ons wil by voorbeeld nou nie, ons wil het nou weer terugwen. Ja, en dis met Brad Pitt nou wou sky, natuurlijk geval van die drie praat.
Sê nou maar, jy het nou net na werk, het jy nou een afspraak. Ja. Maar nou moet jy direct gaan. Ja. Nou het jou baas op jou gegil, en weet, jy staan of aandele verloor, ja. En jy moet op een stand onder jou lesenaar weggekryp, het jou haare slierte. Ja. Wat kan jy vinnig in die kar doen om jezelf net vinnig op te was? Man, ek denk die beste wat jy kan doen is om jy swembad te spring. So dit is van die wonderlikste goed wat daar is, ja. As jy swembad het of jy toegang tot die swembad, duik nie daarin, is baie goed. Jy voel mos dadelik so my jonger as jy geswem het. Dit herstel al die energievlakke in jou lyf. Jy gaan dadelik beter voel en doen maar jou best om dit te vergeet. Ek wil net echter sê, as jy nog nie plek bespreek het om te gaan eet vanavond nie, weet ek spes maar as het gaan te laat. Is altyd te laat. Jy moet een ander plan begin te maak, ja. So jy moet in die swembad iets hou. Ja, jy moet in die swembad, ek moet sê, as jy spring in die kop, jy is in hart val. Maar, dit is net as jy swembad leeg is. Hulle het een see. Hulle het een baie, hulle het een groot see. So hulle kan ook maar gaan swem. So dek, jy is jou ete in die lees swembad. Dit is my romantisch. Ek denk so. Nie, ja, jy kan dit sien as jy wil. En stort saam onder, weet, botteltjie water. Kan baie romantisch wees. Ga maar net see toe. Of ga net see toe. Ja. So, ja nee, dus, ek weet nie, maar jy, ek het nou iets gesê, nou, ek soveel nonsens gepraat, oor iets wat jy gesê het, waar ek by wat aangesluit het, van om te touch up, nou kan ek jy onthou nie. Ok, so op een persoonlijke vlak, ja. Fanny, wat sal vir jou die grootste bederf wees? Vandaag? Ja. Wat sal jou nou laat voel? Ja, baie liefde. Ja, dit is een baie lekker vraag, en ek het nie gedink het gaan gebeur, maar jy het my nou eindelijk heeltemaal omkant gevang, ek is nooit voorbereid oor myself te praat nie. Ek denk ek sal nogal af van hou, as iets gebeur wat ek glad nie dink gaan gebeur nie. As het iets so kreatiefs is en so niets is, laat ek dit nie kan peil nie. Dit sal my gelukkig maak. Ach nee, ek moet nie, dit is nie waar nie. Enig iets sal my gelukkig maak. Maar dit sal jou verras. Dit sal vir my verras, as het iets is wat ek nie kon voorspel het nie. Goeie antwoord. Op hierdie stadium, vir 2018, as enig iemand dit my lotto kaartjie gaan geef vandag, sal die rooi op die papier my gelukkig maak. Nee, word in rooi geprint. Nee, rechtig, nee, ek klink nie depressief. Fanny, baie dankie, ek hoop jy word verras dan. Dankie, die boodskap is nou uit. Ja, ek hoop ook so, ek sal bly wees as ek verras word. Jo. Maar ons gaan eindelijk by vriende eet, so ek gaan nie verras word nie. Verras hulle en vat iemand saam of van hulle niks hou. Kan altyd een plan maak, hoor die Fanny altyd lekker om saam hier te keir. Baie dankie julle, dit was vir my ook baie lekker.